Goeiedag. Welkom by 4 April se eNuus in kort. Op Sondag 7 April is daar slegs een erediens om 8:30. Dit is wanneer Dominee Marcel bevestig word en ook sy intreepreek lewer. As gevolg daarvan is daar ook geen klein groep byeenkoms nie, sodat almal aan hierdie wonderlike gebeurtenis kan deelneem. Na afloop van die diens volg daar 'n kort seremonie in die kerkgebou, waarna ons verversings gaan geniet in die saal. Onthou dus asseblief om ook verversings saam te bring, 'n bordjie soet of sout eetgoed in 'n wegdoenbare houer. Sondag se liefdegawe word verdeel tussen emeritaatsversorging en barmhartigheid. Die Bybelstudie vir hierdie week is as volg. Die manne kom maandag aand 7:00 bymekaar en die seniors hervat weer Dinsdag 9:00 in die konsistorie. Daar vind vanaand ook 'n klein groep byeenkoms plaas. Dit is vir studente en werkende jong mense en dit vind plaas in Seinstraat 94 in Swalwepoort. Dit is 18:30. Kontak gerus vir Piet indien jy wil bywoon. Let asseblief dat Expando se webinare vanaand begin. Dit is 6 webinare, 4, 11, 18, 25 April, as ook 2 en 9 Mei. Skryf in by expando@gmail.com. Ons nooi alle seniors uit om op 16 April 9:00 die oggend in die saal saam met ons bymekaar te kom. Ons ontmoet verteenwoordigers van AVBOB en 50PLUS. Bevestig asseblief jou bywoning teen 15 April by Louise in die kerkkantoor of by Sonia. Ons maak nog steeds skryfbehoeftes bymekaar vir Missio Dei Education. Plaas asseblief jou skryfbehoeftes in die trollie wat in die portaal is en neem asseblief 'n selfie of 'n video en stuur dit aan die uitreikkantoor. Ons is ook baie dankbaar vir al die komberse wat ons al reeds ontvang het. Skenk asseblief nog jou komberse, die projek loop ten einde op 4 Mei 2024. Die aanbiddingsspan wil graag uitbrei en is op soek na musikante sowel as mense wat kan sing. Indien jy 'n audisie wil bywoon, kontak asseblief vir Wian. Indien jy dit nog nie gedoen het nie, stuur asseblief jou ligging of jou location na die kerkkantoor. Ons is besig om 'n database op te stel van alle lidmate se presiese adresse. Baie dankie vir jou tyd. Tot volgende keer.